Eiendomsreg is een van Afriforum se kernveldtogte en kernfokus areas. Ons weet as eiendomsreg nie behoorlik beskerm word nie, dan kan daar nie sprake wees van 'n gesonde ekonomie met gesonde ekonomiese groei en welvaart en so voort nie. Ons is in 'n moeilike tyd met die ekonomie, ons almal weet dit. Veral met die afgelope jaar met die staat van inperking, met die afgradering, met die internasionale monetaire fonds en hulle voorwaardes wat hulle in Suid-Afrika gestel het. En daar's nie regtig 'n ander opsie vir die Suid-Afrikaanse regering as om te sê ons moet die basiese boublokke of fondasie nou in plek sit om seker te maak dat daar 'n geleentheid is vir ekonomiese groei nie. En die mees elementêre ding wat jy moet in plek hê om ekonomiese groei te verseker is eiendomsreg moet verseker word. As daar nie sekerheid is oor eiendomsreg nie, gaan mense net eenvoudig nie kan belê op hulle eiendom nie, hulle gaan nie ontwikkeling doen nie, hulle gaan nie behoorlik kan sake bedryf nie en mense gaan die land verlaat. En dis waarom hierdie saak vir ons een van ons kernfokusareas is. Wel, die saak gaan oor onteiening sonder vergoeding. Dit gaan oor die proses wat die parlement gevolg het alreeds in 2018 of wat alreeds in 2018 afgeskop is om die grondwet te wysig om voorsiening te maak vir onteiening sonder vergoeding. En die konteks van die saak is dit gaan oor die proses wat gevolg is deur die grondwetlike hersieningskomitee in 2018. Daar was wat Afriforum betref 'n verskeidenheid van gebreke in die proses. Een voorbeeld van wat verkeerd was in die proses is die doel van hierdie komitee was om die publiek se insette te kry om vas te stel hoe voel die publiek, moet die grondwet verander of nie, sodat die komitee 'n aanbeveling kan maak oor of die grondwet moet verander of nie. Maar toe die komitee met sy werk begin, toe kondig president Ramaphosa aan die uitkoms van die proses gaan wees dat die grondwet gaan verander. En hy het 'n paar keer tydens die proses eintlik dit aangekondig. Nou wat is die doel daarvan om 'n proses te volg om vas te stel of die grondwet moet verander as die president deurlopend aankondig wat die uitkoms gaan wees. 'N ander gebrek is die manier hoe die openbare verhore plaasgevind het, wie spreekbeurte gekry het, wie nie, die intimidasie van mense by die verhore. En dan 'n groot saak wat spesifiek of 'n groot kwessie wat spesifiek die fokus van hierdie saak is die proses om die hantering van die skriftelike insette. Nou daar's 180,000 skriftelike insette net weggegooi. En ons weet wat gebeur het. Ons weet die meerderheid van die mense wat insette gelewer het gesê dat hulle teen die verandering van die grondwet en teen onteiening sonder vergoeding was. En die parlementêre portefeulje komitee se manier om dit te hanteer is net om te sê wel ons gaan daai mense se goed net uitgooi en dit nie tel nie. En dit is hoe hulle uiteindelik by die gevolgtrekking gekom het dat die grondwet of by die aanbeveling gekom het dat die grondwet gewysig moet word wat ons betref 'n ooglopende prosedurele gebrek is. Afriforum is 16 en 17 September in die Kaapse Hooggeregshof met die aansoek teen die parlement en natuurlik die regering van Suid-Afrika spesifiek oor grondonteiening sonder vergoeding en die proses wat tot op hede verloop het. Die aansoek gaan virtueel aangehoor word voor regter Slingers en ons hoop dat ons die deel 2 van hierdie aansoek suksesvol kan argumenteer. Dan mag by die publiek vra wees oor hoekom hierdie proses 2 jaar lank geneem het om uiteindelik in die hof te kom. Dit is belangrik om te onthou dat daar was in hierdie aansoek 'n deel A en 'n deel B. Die deel A aansoek wat 2 jaar terug aangehoor is in die Kaapse Hooggeregshof, het spesifiek gegaan oor om 'n interdikt te kry om die wetgewer te stop dat hulle hierdie parlementêre verslag wat die komitee voorberei het, te kan bied aan die parlement en aan die wetgewer. Daardie deel A van die aansoek het misluk weens dringendheidsgronde. Die deel B van die aansoek gaan nou oor die pertinente grondwetlike kwessie wat ter sprake is. Vernaam die vermoë of die ongrondwetlike daad van die parlementêre komitee om hierdie derde party se dienste gebruik om die submissies van die publiek te verwerk en saam te stel. Wat Afriforum hoop om met hierdie aansoek te bereik is dat ons 'n belangrike grondwetlike beginsel hierso neerlê dat hierdie hele proses van die staanspoor af onregmatig en prosedureel onbillik was omdat die wetgewer nie die behoorlike roetes gevolg het om hierdie submissies saam te stel en te verwerk nie.